diere of jou kudde teen siektes te beskerm. En as jy dink, as jy diere teen siekte beskerm, dan beskerm jy jou eie besigheid finansiëel. As jy dit nie doen, maar jy nie die finansiële moontlikheid beland. En as ons dit net bietjie verder afvat, is eintlik om ons kudde te beskerm teen patogene organismes. So organismes wat skade gaan doen aan ons vee. So voorbeelde. Okay, so wat het ons in die laaste 6 maande geleer? Ek gaan nie eens gaan na wat het ons oor die laaste 3, 4, 5, 10 jaar geleer nie, 20 jaar geleer nie. Ons het gesien dat selfs al bly probleme ver weg te wees, kan dit baie gevolge hê. Die wat julle boer met skape en beeste, dink, werk en klou. Dienstgevalle, begin Januarie gediagnoseer dan, het al ons uitvoere van diereprodukte stopgesit vir 6 maande. En van daai goed is nog nie terug nie. En ek weet nie wanneer ons gaan weer uitvoer nie, van bepaalde produkte nie. As ons kyk na Afrikaanse varkpes, ons altyd vind, maar dis 'n ding wat hier in die noorde voorkom. Dis 'n ding wat in die res van Afrika voorkom, omdat hulle nie weet hoe om te boer nie. Hoekom het dit in Vrystaat, Noordwes, Gauteng, en Mpumalanga in die afgelope jaar of 2 voorgekom? Want ons pas nie ons biosekuriteit toe nie. Backing close hier. Dit is eintlik net iets wat in vleis, dit word nie eintlik deur vleis en wol oorgedra. Dit is so moeilik om dit so oor te dra. Maar tog is al ons uitvoere van vleis en wol gestop. PPR, is 'n siekte van kleinvee. Dis die rinderpes van kleinvee. En dit kom ons net daar in Asië en die Midde-Ooste voor. Nee mense, dit kom in ons buurlande voor. Dit kom in SADC-lande voor. Ons gaan 'n vrye handelsooreenkoms met Afrika sluit. Wat gaan gebeur as ons geen beheer oor wat ons doen nie? Oos is in 1954 uitgeroei in Suider-Afrika. In die afgelope periode 55.000 beeste in Zimbabwe dood. Aan Oos, iets wat ons glad nie meer te dink nie. As jy kan dink, dis 70 jaar terug wat het voorgekom het, vir die laaste keer. Hoe gaan ons dit beheer? Wil ons dit beheer, of wil ons iets anders begin doen? Dus kom ons kyk. Beeste is sleg. Ons doen nie 'n goeie werk nie. Na beraming word minder as 20% van Suid-Afrika se verse ingeënt. Minder as 20%. Laaste skatting was op 17%. Maar dis 'n wetlike vereiste dat elke vers in Suid-Afrika ingeënt moet word. So wie kan ons blameer as jy nie jou verse ingeënt nie? Dis 'n wetlike vereiste. Luister, dis 'n wetlike vereiste. Ons kom nie ons verpligtinge na nie. Dis is so losse. Die mense wat met beeste werk, kan ernstig siek raak daarvan. En tog kom dit in ongelooflik baie kuddes in Suid-Afrika nou voor. Waar dit in 1984, toe die staat ophou betaal het vir die toetse, 84, toe was ons omtrent op 1% skatting van kuddes op. Ons weet nie hoeveel, maar daar skattings op meer as 50% van kuddes besmet is. Wat ander siektes kan jy inkoop? Praat met die skaapmense, Johnny siekte. Dis nie iets wat oorkom waai van jou buurman nie, jy koop dit in. Skaapvrotpoot. Siekte wat eers jare terug, 30, 40 jaar terug in Suid-Afrika begin het. Voorheen was dit onbekend. Ons het dit ingevoer van 'n ander land af. Slengdalkoors. Ons dink almal slengdalkoors is 'n ding wat net met jou buurman gebeur. Dus kom jy nie jou skaap of beeste hoef te ent, dan gaan ons nie jou beeste of skaap aantas doen. My skatting is ons sit met 'n groot kans dat ons een van hierdie jare 'n baie groot slengdalkoors uitbraak in Suid-Afrika. Droë jare nou gehad. As ons 'n normale reënjaar gaan kry, wat die muskiete en muggies en so aan weer
oordentlik gaan teel, gaan ons met groot probleme van Slengdal en dan voor Blouton sit in die land. Asiatiese rooiwater, groot probleem in die land, was onbekend 40, 50 jaar terug, was eintlik nie 'n groot probleem nie. Nou is dit een van die grootste bedreigings vir ons rooivleisbedryf. Ons versprei, deur besmette bosluistertjies, versprei saam met ons beeste wat ons handel dryf, verkoop. Weerstandige wurms, as ek nou voor laas week in verwissing weerstand teen al die middels, al die wurmmiddels wat ons ken. Dit raak 'n groot probleem. Hoe doen ons dit? Onoordeelkundige gebruik van wurmmiddels, maar ook om diere aan te koop wat weerstand biedende wurms het. Trichomoniase, vibriose, geslagsiektes van beeste. Meeste van daai siektes het kry, koop jy dit in op jou plaas. Bosluise. Baie van hulle is weerstandbiedig ook. Maar breinoorbosluis in die 80e jare was basies bekend van ooste van die land, in Noord KwaZulu-Natal. Nou kom dit, ek dink in elke liewe laaste provinsie voor. Die bosluis het nie soontoe geloop nie, ons het hulle soontoe gevat. En ek kan aanhou. Hoe versprei ons siektes? Nou kom ons begin onder. Want dit is die een wat ons van hou, nee, wind. OK? Wind is 'n belangrike rede. As ek daarbo gaan kyk, dan is dit die rede hoekom ons siektes oordra. Diere, en die tweede is mense. So as ek mense en diere doen, vervoer is ook mense. OK? Insekte en bosluise, hulle versprei nie self so baie, ons versprei hulle. So as jy eintlik daar gaan kyk, dan is dit eintlik ons toe doen dat ons hierdie probleme het. Nie die wild en die wind en goed wat blameer word nie. Ons doen dit self. En ons is verbaas as dinge verkeerd loop. Hoe versprei ons effektief siektes? So ek kyk bietjie ander dan sê, maar okay, hoe hou ons op met siektes versprei? Baie moeilik. Maar as ek nou 'n siekte wil versprei, hoe doen ek dit? Die eerste ding is ek begin siek diere vervoer en ek verkoop hulle aan my buurman en aan iemand anders of sommer in 'n ander provinsie. Ek vat draerdiere in wat ek weet siek is of ek weet wat die siekte dra wat nie siek is nie, maar hulle dra die patogeen. As ek hulle begin inbring, kan ek die siekte maklik inbring. Onoordeelkundig antibiotika en wurmmiddels en bosluismiddels te gebruik. Ek doen onbeheerde vervoer. Geen respek vir waarheen ek diere vat, waar kom hulle vandaan nie, op wie se plaas ek hulle aflaai nie. Ek gee geen gesondheidsverklarings af nie as ek diere verkoop nie. En ek as koper vereis ook geen gesondheidsverklaring nie. Ek sê maar, daai beeste lyk, of as hulle nie bruselose het nie, ek gaan hulle sommer aankoop, of hulle is bietjie goedkoper as die ander, so ek gaan hulle aankoop. Maar ek vra nie, wat se siektes dra hulle nie. Veilings. Jammer vir julle wat veilings toe gaan, maar as ek siektes wil versprei in 'n land, dan vat ek om veilings toe. Daar meng jy met elke ander bees, waar daar geen beheer oor die siektes is nie, of elke ander skaap, of elke ander vark, en ek en oop veilings hou, is dit nog baie beter, as ek 'n toeveiling hou met 1 of 2 teelers, of 1 of 2 verkopers, en as ek nog 'n gesondheidsverklaring wys het, dit gaan dan hierdie hele siekteverspreiding rem, so ek moet dit nie doen nie. Ons laat skuldenaars, laat die skuldenaars sê, ek het by een of ander ou beeste aangekoop, of skape aangekoop, en so en so siekte ingebring. Moet hulle nie verantwoordelik hou daarvoor nie? Dit mos nie hulle skuld nie, hulle het mos nie geweet nie. En die ding daaronder is iets wat ons baie onskuldig is. Ons doen niks nie. Ons dink die probleem gaan self weggaan. So, hoe beheer ons siekteverspreiding? Ons doen net die teenoorgestelde van wat ek nou vir julle gesê het. Daar is nie goed. Doen nie teenoorgestelde. Moet jy iets doen. Daaronder staan, doen niks. Maar as jy wil siektes beheer, moet jy iets doen. En ons moet almal betrokke raak.
ons kyk gou, ons het die Nasionale Dieregesondheidsforum. Die webblad is www.NAHF, National Animal Health Forum. Gaan na daai webwerf toe, daar is elke dag amper iets niets. Elke week kan ek definitief vir jou sê, is daar 'n paar nuwe goed. Maar amper elke dag is daar iets niets op daai webblad. So gaan kyk bietjie daar. Ek wil net gou gepraat oor back and close in die boer, want is nou 'n redelike belangrike ding wat ons na moet kyk. En omdat hy nou gebeur het, dan gaan mense miskien bietjie begin luister. Gesondheidsforum glo, dit is die enigste ding wat ons gaan red. Die geskiedenis van die Dieregesondheidsforum is ons in 2007 vir die minister 'n hele verslag opgestel oor wat ons gedink het gaan gebeur met veeartsenydienste. Mense, dit is 12 jaar terug. Wat ek vir jou wel kan sê, dis dieselfde minister wat ons nou het. So ek hoop dinge gaan nou gebeur. Ek hoop sy het hom nog ergens. Maar as sy nie het nie, gaan ek hom weer vir haar stuur. Sy het ongelukkig na 2007 nie baie lank nog minister gewees nie. En ek hoop sy gaan dinge doen. Soos ek haar ken, dink in mekaar sit. Wat ons doen, is ons kyk of ons alle mense, alle vlakke, alle raakvlakke, boere, die staat, die provinsies, landbouorganisasies, alles kan kry, dat hulle bietjie saam met mekaar begin gesels. Dis wat ons doen, dis wat ons vandag hier doen. Ons loop hier rond en ons gesels met mekaar. En as jy met mense begin gesels, dan gaan jy begin probleme oplos. Dis as jy nie met mense gesels nie, wat dinge gaan handtuig druk. En dis waar ons is op die oomblik. So ons doen dit op baie plekke, dit is op ons webblad, so gaan kyk. Back and Claw, waar is ons? As jy daarna kyk, daai rooi gedeeltes, dis die enigste gedeeltes in Suid-Afrika wat back and claw besmetting het. Dis die Kruger Nasionale Wildtuin en die 2 parke in die noorde van KwaZulu-Natal. Want daar is buffels wat besmet is met back and claw. So back and claw kom uit daai buffels uit, kom in ons beeste in en dan ons back and claw in die land. Die geel kan versprei uit daai geel gebiede. Wat gebeur het? Is daar heeltemal, ek dink hierdie ding wys nie baie mooi daar nie vir jou, maar heeltemal in die noordweste, in die Wembe gedeelte. Dit is oos van Makado, van Louis Trichardt. Okay? Omtrent so seker 120 km oos van Louis Trichardt is daar 'n paar diere opgetel wat back and claw gehad. Dit het toegemaak dat daai hele blou area van Suid-Afrika, wat deur die internasionale organisasie vir veesiektebeheer, die OIE, as back and claw vry verklaar is, het daai hele blou area het toe rooi geword. Dit het almal 'n besmette area geword. En dis waar ons handelsvennote nie meer van ons af invoer nie. Wat hulle volle reg is. Ons het vir hulle gesê, ons beheer die siekte, ons land is vry. Daai hele blou area, kan jy maar goed van die hele blou area rooi. Dis wat ons moet besef. So, die OIE sê, ons is 'n back and claw vrye area, sonder enting, en dit is wat ons moet doen. So ons moet nou kyk na, ek het dit sommer daar opgesom vir julle, infeksiebeheer, toesig oor wat aangaan, en 'n gebeurlikheidsplan as daar iets verkeerd loop, of wanneer daar iets verkeerd loop. Die OIE besef nou en dan gaan daar dinge verkeerd loop. Maar wat is jou goeie gebeurlikheidsplan wat jy het, wat in plek is, om dit dan onmiddellik stop te sit? So daar toesig area is in Suid-Afrika. Dis waar ons hoë toesig toepas. Ons het dit in daai area opgetel. Okay, dit het nie buite daai area versprei. Maar onthou daai donkerblou area is presies dieselfde as die ligte blou area. Soos ons dra ons om daar optel, het ons probleme. As ons in die geel area optel, waar ons beheer toepas, maak dit niks saak nie. Niemand gaan iets teen ons hou nie.
hulle besef dat ons dan besig is om ons mandaat toe te pas. Dit is die area daarso. As julle kyk in die noorde, daai rooi lyn is van Makado na Puna Maria toe. Die weste lyn is die N1 en dan die suide lyn is die lyn van wat deurloop van die N1 af die Wildtuin toe. So dit is die area wat die beheerzone is, baie klein area. Jy kan mooi sien, daar's 'n geel-groen lyn wat so skuins suidwes, noordoos deur daai area. Dit is die beheerzone en daai 5 kolletjies aan die buitekant is die 5 kolletjies waar Back and Claw opgetel is. Baie na aan die lyn. Jy sê man, daai lyn is mos naby aan die lyn. Ons moenie te veel bekommerd wees daaroor nie. Maar dit is wat ons baie negatief beïnvloed het. So kom ek kyk net vir jou. Wat is die koste van Back and Claw? Want dis die een ons hier die 2012 uitbraak wat in Noord-KwaZulu-Natal was, het die land R6 biljoen gekos. Dit is R120 per persoon in Suid-Afrika uit ons sakke uitgevat. Dit klink nie so baie nie, maar vir elke skaap, bok en beesboer het hy daai jaar R300 per groot vee eenheid verloor op sy besigheid. Hoeveel van ons maak op elke bees wat ons in die kudde het, R300 'n jaar? Ek sê jy doen dit nie eers nie. So my skatting was dat ons tussen 2 en 3 jaar se wins op ons veeboerderye verloor het deur daai uitbraak. Die 2009, die van julle wat beeste het, gaan definitief sê dit het die speenkalfprys geaffekteer. Afhangende van waar jy was in die land, maar tussen 15 en 30%. Ek twyfel of jy 30% wins maak op 'n speenkalf. So daai speenkalf as jy begin van die jaar verkoop het, jy geld op verloor en jy gaan volgende jaar se speenkalf oes ook nog moet verkoop om weer gelyk te breek. Die lewende hawe uitvoere van wol en is heeltemal stopgesit. Dit is nou weer aan die gang. Die eerste wol moet eintlik nou uitgaan. Ek dink nie daar is nog wol op 'n skip gelaai nie, maar ons is eintlik oop. Onthou, China het ons toegemaak. 70% van ons wol uitvoere gaan na China toe. Dis hoë risiko besigheid. Ons wil nie eens praat van vleis. So wat hierdie in ons gaan kos, weet ek nie. Maar onthou, ons voer weer uit, omdat ons die siekte in die Wembe distrik in Limpopo onder beheer het. Maar ons is nog nie opgelos nie. So ons sit nog met 'n probleem. Ons het nog 12 tot 18 maande se werk om die probleem op te los, sodat die wêreld ons weer gaan aanvaar as 'n land met 'n Back and Claw vrye sone. So, ons sal eers oor 18 maande baie mooi kan skat wat dit ons gekos het. Ek dink nie dit gaan baie minder wees as die vorige keer nie. So, ons kom by iets wat ons glo baie and traceability system, en dit is kom die systeem bekend staan as LITS SA. Kom ons kyk, waar is ons? Diereproduksie bly steeds die grootste landbousektor. Is nog steeds oor die 50%. Baie groter as tuinbou en baie groter as die graanbedryf in Suid-Afrika. Dis 'n massiewe sektor. En onthou net, as hy skade ly, dan ly ons graansektor ook skade. Want meer as 50% van die graan wat ons verbruik, ek weet nie wat is dit presies nie, maar dis ver oor 50 nou, gaan in dierevoeding in. So, die graansektor is baie afhanklik van die veesektor. Onthou net ook, net 80% van Suid-Afrika se grondoppervlak is net is net geskik vir veeboerdery, vir niks anders nie. So as ons veeboerdery sukkel, dan sukkel 80% van die boere of 80% van die grondbesit in Suid-Afrika sukkel. Ons moet besef veeartse en nydienste is baie krities vir hierdie sektor. As hulle nie funksioneer en goed werk nie, dan die res van die wêreld.
dan sit jy met probleme. Jy gaan nie maklik wins maak in jou eie land nie. Ons moet dele van wat ons oorproduseer, moet ons kan uitvoer. Die tuinbousektor is baie suksesvol daarin. Die graansektor doen dit as dit nodig is, maar hulle kan oor die algemeen uitvoer. Ons het vir jare nie kan uitvoer, ons het daai uitvoermark in die afgelope 10 jaar redelik oopgekry en hard gewerk daaraan en baie vleis begin uitvoer. Onthou, al ons wol word uitgevoer. Al ons bokhaar word uitgevoer. En daai is nou almal in die moeilikheid. En as dit weer gaan gebeur en dit gaan weer gebeur, dan gaan die mense naderhand nie meer ons produkte koop nie. Ons moet almal saamwerk. En ergens langs die pad sal die kommersiële boere en die kommunale boere mekaar moet kry. Almal is daar om geld te maak. En almal is daar om 'n sukses te maak. So hoekom het ons 'n naspeurbaarheid en identifikasiestelsel nodig? En daar's 'n klomp goed daar gelys. Gaan definitief lei daaronder. Ons kan nie genetiese verbetering doen as ons nie goeie identifikasie het nie. Ons kan nie siektebeheer toepas nie. Ons het geen idee wat met bewegings van vee in Suid-Afrika aangaan nie. Ons het geen idee hoeveel diere ons in Suid-Afrika het nie. Die laaste sensus, dink ek, is gedoen in 97. En van toe af sê ons man sommer net bietjie op hy syfer werk en bietjie dit uitwerk en ons het 'n redelike idee. Ons het geen idee hoeveel vee is daar. Ons kan nie invoer beheer as ons nie weet dat diere wat van buiteland afkom nie ons eie diere is nie. Ons sal ook nie weer kan uitvoer nie. Maar die belangrike ding, ons sal ook nie baie maklik verbruikersveiligheid kan waarborg nie. En as ons dit nie kan doen nie, dan gaan ons eie verbruikers ons nie meer begin glo nie. As jy beter produksie het jy hoeveel beeste jy het of skape jy het, hoe kan jy met 'n versekeringsmaatskappy begin gesels of hoe kan jy met die staat begin gesels en sê, maar as my diere siek word, wil ek kompensasie hê. As jy nie eens vir hulle kan sê, dit is my bees en dit is my bees en kan bewys dis my bees. Handel, lokaal en internasionaal, gaan daaronder lê. En die ander ding is, ons lewende hawe het eintlik geen waarde nie. Die banke sien geen waarde in lewende hawe, want daar's geen manier om te bewys vir wie se beeste dit is nie. En ons moet finansiering op ons lewende hawe begin kry. Ons kan nie net, soos ons in landbou vir die afgelope dekades gedoen het, net op grondwaardes steun nie, om ons te finansier nie. Ons sal op ons lewende hawe, want dit is 'n baie groot bron. Net in die kommunale sektor is daar 60 biljoen rand se vee wat glad nie gefinansier kan word nie. Die kommunale sektor is nog groot, 70%, 80% van dit kan ook nie gefinansier word nie, omdat daar nie 'n ordentlike naspeurbaarheidstelsel in plek is nie. En as jy hierdie goed, as jy goeie naspeurbaarheidstelsel, wat doen dit? Dit skep vertroue. Dit skep vertroue tussen mense wat in die landbousektor is, maar ook tussen die landbousektor en die verbruiker. So, ons wil 'n stelsel hê wat 'n lidstelsel is, wat daai donkerblou is die sentrale databasis waar elke dier in Suid-Afrika geregistreer moet word. En al die klein ringetjies is ander mense wat ook identifikasie nodig het, maar hulle eie stelsels kan gebruik, maar wat net inskakel by die nasionale stelsel. Ons sal hierdie stelsel van die grond af moet kry, wil ons suksesvol kan boer. So dit kyk so na 'n bietjie van 'n tydbommetjie. En as jy daai ou sien, dan dink ek is eintlik hoe ons moet lyk. Wanneer gaan daai bom ontplof? Al wat hy vir julle gesê, dis nie of hy gaan ontplof nie, dis wanneer gaan hy ontplof as ons niks doen nie. Wil ontplof nie, en dan sê maar watter een moet hy nou eers gaan vang. OK. Hy gaan nie wen nie, maak nie saak wat hy doen nie. Maar as ons almal saam werk om daai probleem op te los, dan gaan ons vooruitgang maak. Die rede hoekom ons hier is vir ons nageslag. Ons het net nou oor grond gepraat. Ons moet ons grond nalaat in 'n beter kondisie as wat ons hom geërf het.
Dan sê hulle, jy leen mos net die grond van jou erfgename, van die volgende generasie. Hierdie is die volgende generasie. Ons kan nie ons veestapel en ons grond en alles in 'n slegter kondisie agterlaat as wat ons het gekry het. Mense, daar's baie mense wat wil hê iets moet gebeur. Party wens dit moet gebeur. En daar is tog mense wat 'n verskil gemaak en iets laat gebeur. Ek hoop ons is almal mense wat gaan seker maak dat ons deel is van die oplossings. Baie dankie. Ja, ons het dit al baie aan gedink en ons is redelik seker dat ons die kommersiële boere self kan kry om daai identifikasie te doen. Gaan ons die staat kry om vir ons ten minste dele van die kriminele boere te doen. En ek dink as dit begin posvat, gaan almal dit doen. Want jou voordeel is so groot met vee diefstal, met begin net praat en ek kan nie sien dat daar 'n negatiewe ding is om diere te identifiseer. So ek dink die staat sal ons definitief, en hulle het al gesê, hulle gaan dit ons daar steun, en hulle gaan definitief daai identifikasie in die back and claw zone. Ja, is wat dieselfde nommers het. Die stelsel wat ons nou voorstel is 'n oorplaatjie met 'n RFID. So dit is 'n ding wat jy elektronies kan optel. Is 'n chip. Dit is basies 'n chip in 'n oorplaatjie. Ja. En dit is nou al bewys in die res van die wêreld dat dit 'n baie